Ek ken net die volk bemoedig in hierdie jaar en tyd ken ons sonder die Here leef nie. Verstaan nie? Ons moet nou begin ons haas nou om die Here te ontmoet, verstaan nie? As jy geval het, nee, jy moet weer opstaan, verstaan nie? Jy kan nie bly lê nie. En as jy nog nie by die Here uitgekom het nie, haas jou om die Here te ontmoet, man, because why, die tyd raak min. Verstaan nie? As jy meer tyd oor As meer tyd, die tyd is kort. Sekere mense het nie saam met ons opgestaan nie, maar ons het saam gaan slaap. Verstaan nie? Die woord van die Here maak dit baie clear. Verstaan nie? Dat die boodskap van die kruis, nee, nee, is belaglik vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat glo is dit 'n krag tot redding vir ons kosbare siel. Verstaan nie? Hoekom sal die woord so sê van ons siel nou redding nodig? Verstaan nie, leier, ons siel het redding nodig, want daagliks sterwe mense nie en hulle sterwe sonder God. En as jy sonder God sterwe nie, te vergeefs, because why, daar aan die ander kant waar ons mekaar weer gaan ontmoet nie, daar is 'n judgment dag wat daar is. Verstaan nie? Jy weet nie, gaan jou siel in die ewige vuur beland of gaan jou siel ingaan by die koninkryk van God nie. Verstaan nie? Maar daarmee